mandarijn bakkie. En ons knip sy randjies af wat hy mooi gelyk is. En ons maak seker dat daai hoekie ook afgeknip raak. Goed, as jy hom geknip het, dan teken jy met 'n stompotlood saggies vir jou 'n prentjie en dan nadruk jy hard soos wat jy hom wil insit. Potlood moet nie reguit neergesit raak nie, effens skuins. As hy effens skuins is, dan teken hy makliker. Daarso is die geskenkies geteken op die papiertjie, sit die oral sfeer. Een minuut, jou roller moet droog wees, nie te nat nie, maar jou roller moet oral kan smeer. So, as jy nie genoeg ink op het, jy gaan in die gedrukkie, en as jy te veel ink op het, gaan jy ook die reg. Kijk, jy moet ook skryf. Hou hom mooi vas al twee hande, sit hom plat neer, moenie dat hy skuif nie. Een handjie onder, een handjie bo, plat neer. Plat handjie so aan my, dis hy. Lig hom op, oor as gedruk is. En, dis hy. Daar is jou geskenk. En nou, sit jy jou blikker op. Om plat neer en druk handjie mooi in die middel, druk lekker diep, as jy nie diep druk nie, dan gaan jy nie mooi druk nie. Mooi, lig hom vir tannie op. Prachtig, nou kry jy sy glitter, wat ek leer glitter wat jy hier liefde. Sit 'n bietjie glitter op die hand, sit hom op die kaartjie. Prachtig, nou vat jy hom en jy beweeg hom. Neem nie afskud nie. Jy tik, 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 tik om onder, dat hy kan skuif. Ok, gaan nog 'n bietjie op jou hand. Goeie, ooral. Mooi so, en dan tik, tik, tik jou van onder, dat hy ooral skuif. Prachtig, mooi ding. Dan wil jy dat tannie vind. Skryf jy tannie, beskryf jy naam daaronder nie. En jy wil jou doorlees. Jy jou glitter opgesit, Petrie. Baie mooi. Naampie kom onder geskryf. Baie mooi, hoor. Ok, mooi so, Janke. Ek heb mooi meetke in die middel. Sit hom plat neer. En druk. Awesome. Plat handjie ook. Die plat handjie maak het ek oor als druk. Kies wat sy glitter hier wil doen. An. Kijk, as alles boog is, as jy alles boog gestrooi is, dan tel jy jou kaartjie op. Hou jou handjie onder. En jy tik, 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 om het hy mooi verspreid. As jy hem opgeleid, kan jy nog by sit. En laat jy hem droog raak oor nacht. En dan skryf jy jou naampie. Ja. En jy het een kaartie, wat is een geskenkkaartie vergeet.